Daardie kop wat ons sê op kop. Daar my ouma het ook op OBS gewerk. Hulle het daar na daai kop toe het hulle met 'n donkiekar gekom. Gewoonlik was die wastye mos maandag maar dat was en Dinsdag streek. Daar het hulle daar na die kop toe gekom en daar sit ook 'n bank, 'n klip. Daar lê 'n bank en op hom was 'n klip gehad. Daai klip gehad sê dat hulle die mense wat hom gemaak het, hulle het nooit sy eind gekry nie. Aan die ander kant, die weste kant, kom so 'n kloof af. Daar sit ook 'n groot klippe. Hulle sê as die honde daar onder die klippe ingaan, dan en hulle kom daar uitkom as is hulle nat. En dit was daar ook so gewees. Voormiddag, daar lê daai klipgat vol water. En namiddag, daar's daar nie water nie. Daar's daai water op. Nou wil ek weet, ook weet wat raak van daai water. En daai klipgat kan ons nou na toe gaan. Hy se water raak nooit op nie. Hy van Januarie tot Januarie bly daar water. Nou ja, iets is daar aan die gang wat 'n mens onverklaarbaar is van 'n want 'n groot slang se stories wat die mens vertel is so ongelooflik en so onverklaarbaar wat dit eintlik is. Want hy vertoon hom aan 'n mens, 'n vroumens, as dit 'n wyfieslang is, dan is hy 'n vroumens. En as dit 'n mannetjieslang is, dan is hy 'n mansmens. En hulle sê hy, soos hulle wat vorig jaar gesê het, hy maak jou lief. Hy sê jou seker tyd. En dan loop jy daar na daai water toe, seker tyd, daar sal jy daar wees. Want hy wil jou daar hê. Nee, anders sê hier is my seun se skoonma het vir my vertel dat hier iewers in die hier naby Kamiskoon, daar is ook 'n fontein waar die mense kom by was. Jy kan nou daar by die fontein kom en nie, jy moet versekerlik, as jy daar kom, moet jy 'n klippie vat en in daai water nog gooi en sê môre. Doen dit nou nie. Ek sê daar het 'n vrou gekom, hulle is daar. Toe daar ook 'n vrou gekom en net sy was goed daar gekom neersit. Die ander vrouens is al besig. Hulle sê toe daar, daai aand het dit vir my vir die waarheid gevertel, toe daar 'n warm wind gekom. En daardie aand het sy wasgoed so gekom vat en so in die lug en dan toe het so daar in die fontein geloop. Daai aand is 'n hele bondel wasgoed in die fontein in. Toe sê die vrou vir hom, maar jy het mos nie die water gekom groet toe jy gekom het nie. Toe moet hy aan die eerste klip optel en in daai fontein loop ingooi en sê môre wat. So tydjie daarna sê toe kom daar weer 'n wind. Toe kom daai bondel water, daai bondel wasgoed uit daai fontein uit. Nou maar as 'n mens wat nou nie daar by gewees het nie. Dis ongelooflik, jy sê die mense vertel jou lieg, maar die mense wat daar by gewees het, die vertel jou dat dit die waarheid is. Hier word soms gevertel, as 'n mens moet alles vertel, daar sal die mense sê dit is nie waar nie, want dit kan nie waar wees nie. Maar die mense wat daar gewees het, die oortuig jou van die dinge wat hulle gesien het, wat onverklaarbaar is. Grootslang, hierdie man se hier oom Jan se skoonsuster, hulle kom ons eintlik nou van Redlinghuis af. Het vir ons gevertel, daar op die kantoor. Sy het die groot slang, so slang gesien. Sien daar by Taaibos daar, is so baie voëls. Toe loop kyk sy wat die voëls daar het. Sy het daai dag gesê, daai groot slang is, hy is vaalbont. Hy is nie so verskriklik lank nie, maar hy is dik. En dat hy net so 'n kort stertjie, so swart, hy kom so stoets af, so 'n puntjie. En sy oë lyk net soos 'n Volkswagen kar se oë. Met daai driekantige ster voor die kop. Sy het hom gesien so slank soos hy daar gewees het. So, die dinge is hier, maar wat dit is, werklikheid weet ek. Helfte mense sê dit is goeldery. Want hy, soos ek sê, as hy op mens verlief raak, laat kom hy vir jou water toe, jy is nou heilig seker, jy sal loop, wegloop. En dan vat hy jou, hulle sê vat jou in daai water in. Bly by hulle sê hy bring vir jou iets wat lyk soos wit eendjies. Wat jy moet eet. Onder in daai water, en daar waar hy is, daar is ook die water. Nou weet ek nie, as hy sulke dinge doen, wat als hy nog kan doen. Hy kan seker onverganklike dinge doen wat ons nie van weet. Dit is sy storie.